gunstige omstandighede, kenmerke, waar aangetref, weerpatrone, stadiums, hoe bestuur, dan sien jy, maar dis aan dieselfde goed wat ons met die middelbreedte is. Natuurlik is dieselfde goed, maar al ding wat ons moet doen is, jy mag nie die mekaar raak met wat na die tropiese sikloon toe moet gaan en wat na die middelbreedte sikloon moet gaan nie. Die eerste ding, Matrix, is eintlik 'n baie eenvoudige kort vraagie, dat jy moet weet, onder watter gunstige omstandighede vorm tropiese sikloon. Nou, jy gaan baie vinnig dit noem. Jy moet gewoonlik vra hulle so drie van hulle in die eksamen. Sorg dat jy ten minste weet, see-temperatuur ten minste 26 grade Celsius. Hoë humiditeit, Corioliskrag is baie nodig, hang aan, ek kom nou weer terug na Corioliskrag toe. Onstabiele lug het jy nodig. Jy het min oppervlakte wrywing het jy nodig, dis hoekom die sikloon oor die oseane ontstaan. Ligte en veranderlike winde, lugdruk onder 950 hektopascal en divergensie in die boelug. Nou Matrix, kyk nou na hierdie gunstige omstandighede, sorg dat jy hierdie goed is baie belangrik. Hulle is baie lief om vir jou te vra, as hulle byvoorbeeld 'n skets of wat ook al gee, noem 3 gunstige omstandighede waaronder die tropiese sikloon kon gevorm het. Asseblief, kyk daarna, dit is baie belangrik. Nou, hierdie skyfie wat ek vir jou nou gaan wys, som eintlik alles van tropiese siklone op. Dit het te doen met die kenmerke van jou tropiese siklone. Nou goed, hierdie sirkel wat ek nou daar getrek het, dit is jou eerste dag vir jou vorming van jou tropiese sikloon. En die populêre vraag is maar, hoekom ontstaan hy tropiese sikloon daar? Waar ontstaan hy en hoekom? Nou, dit is sy ontstaan. Kom ons kyk op. Daar's 3 dinge wat jy moet onthou vir die ontstaan. Heel eerstens, hy staan in die tropiese gebiede. Maar hoekom? Hy het warm water nodig. Hy ontstaan in die oseaangebiede. Hy het, soos ek gesê het, water nodig om te ontstaan. Maar nou, verder as 5 grade vanaf die ewenaar, daar loop ons ewenaar, daai geel lyn wat daar loop, hy is ongeveer hier 5 grade vanaf die ewenaar. Hoekom? Matrix, dit het te doen met Corioliskrag. Nou verlede jaar, in graad 11, het jy so effens kennis gemaak met Corioliskrag. As jy mooi kan onthou, dan weet jy dat Corioliskrag, dis mos daai ou wat te doen het met die afwyking van winde, as ek reg. Winde waai mos nou nie van 'n hoëdruk na 'n laagdruk reguit nie, as ek reg. As wanneer 'n wind waai in die suidelike halfrond, waai hy en dan wyk hy af na links, as ek reg. En die noordelike halfrond waai van hoog na laag en hy wyk af na regs. Onthou dit. Nou, wat belangrik is vir jou tropiese sikloon is, hy het Corioliskrag nodig. Hoekom? Want Corioliskrag is nodig om die draaiende winde van die sikloon mee te begin. As jy nie hierdie afwyking van die winde het nie, dan sal hierdie kolkbeweging van die tropiese sikloon eintlik nie gevorm kan word nie. En dis die rede hoekom hy verder van die ewenaar af ontstaan, omdat daar nie Corioliskrag by die ewenaar is nie. Corioliskrag is 0 by die ewenaar. Goed, kom ons gaan aan. Hier is ons sikloon besig om te beweeg. Ek wil jy moet mooi kyk. Hy beweeg van oos na wes. Onthou, ons middelbreedte sikloon het gebeweeg. Wie kan nou van wes na oos, moenie die mekaar raak nie. Hier gaan ons, en hy beweeg. Nou sien ons 'n baie ding. Hierdie tropiese sikloon beweeg weg van die ewenaar. Nou het ons 'n interessante vraag. Onthou, Matrix, ek wil hê julle moet baie mooi oplet. Wanneer ek besig is met die verduideliking, is ek besig om vrae te vra. En ek beantwoord die vraag vir jou. Dis die vraag wat in die eksamen voorkom, wat ek nou vir jou verduidelik. So as jy sien byvoorbeeld sien, weg van die ewenaar af, hoekom beweeg hy weg van die ewenaar af? Dis baie eenvoudig, want as hy na die ewenaar te beweeg, is daar nie Corioliskrag nie. Dis ek reg? En dan kan hy nie ontstaan nie. So nou beweeg hy. Goed, hy beweeg weg van die ewenaar af. Hoekom beweeg hy van oos na wes? Want hy word aangedryf deur die tropiese oostewinde. Goed, hier gaan ons. Nou jy moet nou weet, binne die oog van die tropiese sikloon is daar geen wind, geen reën en geen wolke nie. Baie belangrik dat jy dit moet doen met Matrix, asseblief. Jy mag nie skryf nie, ons kry dit elke jaar in die eksamen, dan skryf die manne daarso, daar is geen weer in die oog nie. Jy kan nie, daar bestaan nie 'n ding soos geen weer nie, is ek reg? Jy moet sê, daar's geen wind, geen reën, geen wolke nie. Nou goed, hier gaan ons sikloon verder. Daar beweeg hy oor Madagaskar en nou kom hy hier by Afrika uit. En nou begin hy verwoesting saai. Hoe saai jou tropiese sikloon verwoesting? Deur middel van stormwinde, harde reënbuie en vloede. Maar nou Matrix wil ek vir julle 'n baie interessante ding wys wat Afrika eintlik baie tot sy voordeel strek. Hier het ons die eiland van Madagaskar en weet julle dat hierdie eiland van Madagaskar beskerm eintlik
vir Afrika teen tropiese siklone. Kom ons kyk gou hoekom. Hier kry ons hierdie tropiese sikloon wat kom en nou as hy oor hierdie eiland beweeg, onthou nou is hy weg van die see af. Nou kan hy nie meer hierdie suigaksie van warm seewater het wat vir hom aan die lewe hou nie. En soos hy oor Madagaskar beweeg, kry jy dat die stormwind is daar, die harde reënbuie ensovoorts, gaan hier oor en nou beland hy hier in die Mosambiek-kanaal. En hierdie afstand van Madagaskar tot Afrika is te kort, te klein is die afstand. En die water is ook nie meer so lekker warm soos waar die bo is nie, vir die sikloon om weer in sy volle glorie te groei nie. Die gevolg is dat Madagaskar is eintlik tot groot voordeel, hy beskerm vir Afrika. Nou goed, nou lê my sikloon daarso. Wat gebeur nou? Nou gebeur 'n interessante ding. Nou draai hierdie sikloon oos by 30 grade. Amper asof hy besef, maar ek het nou water nodig om voort te bestaan. En hy gaan oor, maar die water is te koud. Hy kan nie verder nie en die gevolg is dat hy sterf uit. Daar's geen vog nie, daar's geen warm lug, geen warm water nie en as gevolg van wrywing wat hy oor die land gehad het, begin hy nou uitsterf. Nou, weer eens Matrix, kom ons kyk net gou weer na hierdie skyfie. Hierdie skyfie is die belangrikste skyfie vir jou as dit kom by tropiese siklone, want al die kenmerke van tropiese siklone word eintlik baie pragtig vasgevang op hierdie skyfie van tropiese siklone. Jy moet weet as 3 dinge van die ontstaan. 3 dinge van die beweeg. Hy beweeg van oos na weg van die ewenaar, draai oos by 30 grade. 3 dinge van die oog wat jy moet onthou. 3 dinge van verwoesting en 3 redes hoekom hy uitsterf. So dit is baie belangrik dat jy hierdie skyfie ook baie belangrik moet in jou verstand bewaar. Nou, waar word tropiese siklone aangetref? Nou Matrix, ek het vir jou toe ons gekyk het na die middelbreedte sikloon, toe sê ek vir jou, ag man, dis mos nou maklik. Die naam middelbreedte sikloon, het ons gesien, lê halfpad in die middel, tussen die ewenaar en die pole. Daar kry ons hom. Nou, waar kry ons die tropiese siklone? Natuurlik in die tropiese gebiede. Kyk hierso, daar kry ons die 23,5 grade noord, 23,5 grade suid, daar is die ewenaar. Kyk hierso, waar is al hierdie blou lyne? Hierdie blou pyle wys dit vir jou waar hy oral aangetref word. Orkane word hy genoem hier by Noord-Amerika se kant, tifone word hy hier genoem, en die res van die wêreld word hy net tropiese siklone genoem. Onthou, hy ontstaan hier in die noordelike halfrond in die somer, met ander woorde hier by Junie, November, daar so kry jy vir hulle, en hier by ons in die suidelike halfrond kry jy enige tyd van nou af, hier van Februarie, eintlik vroeër al hier in die somer af, tot hier by herfse kant, kry jy nou natuurlik jou tropiese siklone. Nou, ons het gekyk na die weerpatrone van die middelbreedte sikloon. Kom ons kyk nou na die weerpatrone van 'n tropiese sikloon. Nou, baie belangrik, hier is 'n grafiek wat dit voorstel. Nou Matrix, onthou dat vir jou in geografie, eintlik hier al van graad 10 af se kant, is 'n baie belangrike ding wat jy vir geografie moet onthou, is datahantering. Jy moet weet hoe om met grafieke, jy moet weet hoe om met statistiek te werk. En hier kry ons nou 'n baie goeie voorbeeld van hoe ons die weer deur middel van grafieke vir jou wys hoe die weer verander. Kom ons kyk gou vinnig aan na. Nou, wanneer ons kyk hierna, moet jy kyk weer dieselfde, lugdruk, temperatuur, windspoed, reënval, weer die goed van weer wat ons hier. Kom ons kyk gou wat gebeur met die lugdruk. Daar is hy, sien jy wat gebeur? Hy neem af na die oog se kant toe, dan neem hy weer toe. Die windspoed neem af van die oog se kant af en dan neem hy weer toe. Die reënval presies dieselfde. Daar is net een ding wat toeneem in die oog. Dis die temperatuur. Daar is jou temperatuur, dan neem hy toe in die oog en dan neem hy af. Maar hoekom is dit so? Kom ons kyk net gou hierso. Wat ons het hierso nou is jou weerpatrone voor die oog, tydens die oog en agter die oog. Kyk daarso. Voor die oog, windrigting suid. Dit is nou net aan die suidelike halfrond, né? Wind sal orkaansterkte wees voor die oog. Die lugdruk neem af, baie swaar reënval. Onthou julle wat het ons gesê, wat gaan die oog in? Dis windloos, dis reënloos, dis wolkloos. Jy kry die laagste lugdruk en die temperatuur neem toe. Nou my vraag van Evan, hoekom neem die temperatuur toe? Daar is my antwoord. Daar skielik geen wolke in die lug nie. Dis wolkloos. Met ander woorde, nou kan die sonsenergie deurkom en nou kry jy 'n toename in temperatuur. En agter die oog kry jy weer basies dieselfde goed wat jy voor die oog kry. Die windrigting verander net weer daarna noord toe. Die wind is storm tot orkaansterkte, die lugdruk neem toe, swaar reënval en hy begin ontbind. So jy as matriekleerder, jy weet nou
dat wanneer jy byvoorbeeld in Florida daar moet wees eendag en jy kry die voorste gedeelte van 'n tropiese sikloon wat oor die gebied beweeg, weet jy, ek kan nie nou uitgaan nie. Ek moet nog steeds binne bly, want as hy agterste deel van die tropiese sikloon gaan hy my net so hard slaan soos wat hy die voorste gedeelte is. Net die kalm gedeelte binne in die oog wat my moenie laat vir jou mislei deur die kalmte van die oog nie. Nou goed, dit is ons tropiese sikloon. Die tropiese sikloon het ook sy ontwikkelingsfases, nes die sikloon, middelbreedte sikloon. Nou, kom ons kyk gou en ek wil dit net gou baie vinnig al 4 hier opsit vir jou want jy moet die verband sien tussen die klomp. Onthou ons het gesê by die middelbreedte sikloon, wanneer ek my fases onderskei, kyk ek na die warm sektor. Hoe kleiner, hoe nouer die warm sektor word, hoe meer is hy ontwikkel. By tropiese siklone, matrieks, kyk ons na jou lugdruk. En dit is verskriklik maklik want enigste nommer wat jy moet onthou is 1000. Nou wat 'n matriek kan nou nie 1000 onthou nie. Kom ons kyk gou hoe werk dit. By jou eerste stadium, jou formatiewe, is die lugdruk bo 1000 hectopascal. Kyk, daar is hy, 1002. By jou onvolwasse stadium is die lugdruk onder 1000 hectopascal. Kyk daar, 996 hectopascal. By jou volwasse stadium is hy ver onder 1000 hectopascal, 972. En by ontbinding gaan jou lugdruk weer begin styg. Nou, matrieks, as hulle dis vir jou vra in die eksamen, hulle gee vir jou 'n synoptiese weerkaart of hulle gee vir jou 'n diagram en dan sê vir jou, okay, in watter stadium is daai tropiese sikloon? Waarna moet jy kyk om by die antwoord uit te kom? Ek moet kyk na my lugdruk. Al wat moet onthou is, wat? 1000. Het hom nou. In die begin net effens boek aan 1000. Reg? As jy begin ontwikkel, net onder 1000. As jy volwasse is, ver onder 1000 en wanneer hy byvoorbeeld begin uitsterf, dan begin die lugdruk weer styg. Moenie de mekaar raak met die middelbreedte sikloon nie, waar jy moet kyk na die grootte van jou warm sektor. So asseblief matrieks, moenie sulke foute maak nie, onthou hom. Goed, kom ons gaan verder. Hier het ek net so 'n paar foto's saamgebring vir jou. Dit is Katrina wat hierdie sal ons nou maar sê wind verwoesting veroorsaak het. Dit stormsterk winde. Hier kry jy geweldige branders. Dit was 'n brug wat daar was en hier natuurlik is jou vloede wat jy kry as gevolg van jou tropiese sikloon. Nou, wat belangrik is van jou tropiese siklone matrieks is, jy moet weet hoe om 'n tropiese sikloon te bestuur. En jy weet dat geografie is nie net 'n vak wat van kennis nie. Dit is 'n doenvak. Wat moet ek doen? Hoe kan dit bestuur word? Nou kom ons kyk gou. Hier het ons nou 'n gebied. Hier kry ons 'n geweldige tropiese sikloon op pad hier na Texas kus in die VSA. Goed, kom ons kyk gou wat maak die ons. Hulle hou opdop deur middel van die landradar. Hulle het afstandswaarneming deur middel van die vliegtye wat ons hier het. Satelliete wat die sikloon dophou. Kyk, hulle reddingsdienste is al gereed al. Right? Kyk wat het ons nog hierso. Goeie kommunikasie. Die ouens moet dophou die sikloon en dan moet hulle deur middel van radio's, televisie of wat ook al, moet hulle sorg dat mense luister hierso. Die ding gaan nou oor ons beweeg of hulle moet sê hier kry ons ontruimingsroetes hierso, maar nee, julle moet nou pad gee van nou gaan hier nou groot sake plaasvind, want die ding gaan beslis vir ons slaan. So jy moet weet wat kan gedoen word. Met paragraafie, paar feite, baie belangrike ding, wat kan gedoen word om tropiese siklone uiteindelik te bestuur. Nou, tropiese siklone op synoptiese weerkaarte, net soos ons na die middelbreedte sikloon gekyk het, heel eerstens, die simbool sorg dat jy weet hoe lyk hy. Die naam Elide in hierdie geval. Onthou, dis baie maklik. Die naam word deur die alfabet voorgestel. So hierdie een is die 5de ene, A, B, C, D, E. So dis baie maklik. As ons kyk hier, hy is ook 'n laagdruk, net soos die middelbreedte sikloon. Die datum, 24 Februarie 2000, toe Elene hier oor die gebied beweeg het. Hy's altyd aan die ooskus. Onthou dat die middelbreedte sikloon kom vanaf die weste af. Dis kom Wes-Kaap vir hom eintlik altyd onderhewig is aan hulle. Hy's aan die ooskus. 100% bewolk, kyk hoe lyk die weerstasies wat ons uiteindelik hier kry. Klokwaartse rotasie. Nou is 'n laagdruk, so met ander woorde kyk hoe lyk die weerstasies. Almal dui vir jou aan dat die wind nou in daardie rigting beweeg.